Die Bybel. Hoekom die Bybel? En hoekom lyk dit vir my elke keer wanneer ek hierdie boek lees, weet hy meer van my as wat ek weet van myself? Wat maak hierdie boek so spesiaal? Met daardie denkwyse kan ek seker ook vir jou vra. Hoekom maak jy kos in 'n airfryer? Of wag 'n bietjie, wag 'n bietjie. Ons is Suid-Afrikaners. Met daardie selfde denkwyse kan ek vir jou vra, hoekom braaivleis braai? Hoekom braaivleis? Hoekom braai? Sommer nou lus vir 'n choppie. Mense, want braaivleis is net beter. Dit ruik en proe en is net beter. Die Bybel is net beter. En dit maak jou net beter. Daar is 'n studie gedoen wat genoem word The Power of Four. En hoe hierdie ding werk, is dit het bewys dat as jy 4 keer of meer in 'n week jou Bybel lees, dat dit jou lewe sal verander. Of jy hom nou ten volle, ten halwe of net 'n bietjie verstaan. Dit maak nie saak nie. Solank as wat jy begin en hom 4 keer 'n week of meer lees. Dit het mense se lewens nie net verander nie, maar drasties verander. Wat sal die rede hiervoor wees? Die skrifte leer ons van die mens, maar meer belangrik, dit leer ons van God. En hoe meer jy dit lees, hoe meer kom jy agter wie jy is, hoekom jy is en waar kom jy vandaan. Jy verstaan later dat jy 'n identiteit. Die wêreld. En as ek nou praat van die wêreld, praat ek van hulle wie buite God se plan is, hulle wat nie 'n Bybelse lewe of 'n Christelike lewe wil hê nie. Die wêreld het nie 'n identiteit nie. Dis hoekom al hierdie he, she, they, them, plus, minus pronoun gemors twak oral oppop, want hulle soek identiteit. Skrifte wys ons dat God se kinders, hulle het identiteit. Hulle weet wie hulle is, waarvandaan hulle kom en waartoe hulle op pad is. Gaan lees jou Bybel. Dubbelcheck hom voordat jy praat. Want dit is belangrik vir jou om te weet dat die Bybel hou jou geskiedenis in, dit hou jou teenwoordige tyd in en dit hou jou toekoms in. Mag die liefde van God die Vader, die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle almal sy.